Goeiemôre. In Lukas 18 vers 27 sien ons dinge wat by mense onmoontlik is by God moontlik. En dat ons geloof nodig het om daai onmoontlike te kan beleef. Nou geloof is nie net 'n lekker gevoel dat alles gaan 100% uitwerk nie. Geloof is niks met positiewe denke te doen nie. Geloof het niks met optimisme te doen nie. Geloof is 'n gawe wat van die Heilige Gees afkom. En ons ontvang geloof as ons in God glo. En as ons vertrou op hom. As ons vertroue in hom plaas, dan aktiveer ons daai geloof, daai gawe wat ons van die Heilige Gees ontvang het. En as ons daai geloof bou, deur Romeine 10 vers 17 toe te pas, deur tyd by God te spandeer, deur 'n regte verhouding met hom te bou, en deur die woord van God werklik ons eie te maak, dan groei ons geloof. Ons sien in Matteus 17 vers 20, dat die disippels by Jesus wil weet, hoekom hulle nie 'n demoon kon uitdryf nie, hoekom hulle nie wonderwerke kon doen nie. En toe sê Jesus vir hulle, omdat julle geloof te klein is. Toe verduidelik hy, dat as jy geloof van 'n mosterdsaad gehad het, kon jy vir die berg sê, werp jou in die see, en die berg sou dit doen. Die grootste ding wat ons keer om God se wonderwerke te sien, om geloof geaktiveer in ons lewens te sien, is logika. Nou God het vir ons logika en redenasie vermoë gegee, maar ons laat ons logika en redenasie vermoë God beperk. God word nie beperk deur menslike logika of menslike redenasie vermoë nie. God kan vir ons baie meer doen as wat ons kan dink, as wat ons kan begryp. En ons moet leer om ons vertroue so in God te sit, dat hy dit vir ons kan doen. Ons moet ons geloof so groei, dat ons werklik God se hand in ons lewe kan sien. En ons groei daai geloof deur die woord van God, Romeine 10:17, tweede keer wat ek dit sê. En ons moet regtig leer om God te vertrou, dat hy gaan doen wat hy gesê het hy gaan doen. Ons moet op God vertrou, dat hy is wie hy sê hy is, want God se redenasie vermoë kan nie beperk word soos ons redenasie vermoë nie. God se logika kan nie beperk word deur ons logika nie. En ons moet verby dit kyk wat menslik moontlik is, en besef dat God wil vir ons meer doen, maar ons beperk dit omdat ons dit nie kan uitredeneer nie, want ons wil mos altyd probeer om dinge te verstaan. Ons moet toelaat dat die Heilige Gees ons gedagtes groter maak en oorneem, sodat ons kan verstaan wie God is en wat God vir ons wil doen. Hemelse Vader, ons sê vir U dankie, dat dit wat U vir ons wil doen baie groter is, as wat ons met ons breintjies kan redeneer. Ek wil bid, Here, dat U werklik met ons 'n pad sal stap, U woord vir ons sal oopmaak, en dat U vir ons die wonderwerke doen, wat U woord vir ons sê, U vir ons wil en kan doen. Ons vra dat U hierdie week vir ons werklik 'n nuwe perspektief sal gee, en dat U ons werklik sal help om U raak te sien in alle omstandighede, en dat U ons sal help sodat ons vertroue volkome in U sal sit. In Jesus se naam, amen.